Goeiedag, lieve vrienden. Is jy nie ook al siek en sat van al die plannen wat die heeltyd net verander nie? Weet, mens kan net niks meer beplan nie, want jy het hierdie afspraak gehad en dan is die ou nou weer in isolatie en dan maak die ding weer toe en dan skuif die ding weer soen toe en dit disoriënteer een mens heeltemal. Jy het geen meer vastigheid, jy het meer sekerheid, jy het meer waartoe is ons levens nou eindelijk op pad nie. Die coronavirus het ons levens net so kom omkeer. Alles so onzeker kom maak. Maar weet jy, dit is nie eindelijk die virus wat alles onzeker kom maak het nie. Ons het maar gedink, alles is zeker. Ons het gedink, ons is in beheer vir alles. Maar die virus het vir ons kom wys, hoe min beheer het ons eindelijk. Hoe onzeker ons levens eindelijk is. Nou in vandagse stukkie skryf Paulus oor sy verandering van planne. En as ek dit hoor, dan wil ek sommer net vir Paulus ook sommer kwaad raak. Want nou is hy ook een van die ouens wat heeltyd die planne wil verander. En die Korintiërs was ook maar vies gewees vir Paulus. Maar kom ons lees een bietjie die stukkie en probeer ons verstaan hoekom het dit gebeur? Ons lees in 2 Korintiërs 1 en ons hele gedeelte vir die dag is 2 Korintiërs 1 van vers 12 af tot in 2 Korintiërs 2 vers 4. Maar ek gaan vandag vir ons hier so lees van 2 Korintiërs 1 vers 17 af, waar Paulus sê, was ek miskien oorhaastig toe ek hierdie plan gemaak het? Of is ek deur menslike oorwegings gelei as ek planne maak, sodat ek in een asem ja en nee sê? So seker as God getrou is, ons woord aan julle was nie tegelijk ja en nee nie. Want Jesus Christus, die Seun van God, wat ons, dit is ek en Silvanus en Timotheus aan julle verkondig het, is nie ja en nee tegelijk nie. Hy is die ja van God, die ja op al die beloftes van God. Daarom is dit ook deur Christus, dat ons tot eer van God daarop amen sê. God self het ons saam met julle op hierdie vaste grond gevestig, op Christus. God het ons vir hom afgesonder. Ons as sy eiendom beseel en die Heilige Gees in ons harte gegee as waarborg van wat ons nog sal ontvang. Ek roep God tot getuie en staan met my lewe daarvoor in. Dit was om julle te spaar dat ek toe nie na Korinthe toe gekom het nie. Ons wil nie as heersers vir julle voorskryf wat julle moet glo nie. Julle staan immers vas in die geloof, maar ons wil medewerkers wees om julle geluk te bevorder. En dan hoofstuk 2 vers 1. Daarom het ek besluit, ek kom nie weer na julle toe as my besoek op droefheid uitloop nie. En vers 4 net op die einde, ja, met groot bekommernis en beklemming van hart en onder baie trane het ek aan julle geskrywe. Dit was nie om julle hartseer te maak nie, maar om met julle te laat besef dat ek julle baie lief het. Gister het ons saam met Desiree na die eerste gedeeltekie van 2 Korintiërs gekyk, waar Paulus op 'n rou eerlike manier sê van hoe swaar hulle gekry het, hoe hulle eintlik moedeloos geraak het, die hoop om te bly leef laat vaar het, en hoe hulle in totale moedeloosheid ervaar het, dat God hulle kom optel en hulle kom bemoedig. Maar meer as dit, dat hy maak dat hulle ook dan nou in staat is om ander mense regtig te kan bemoedig. En hierdie verandering in Paulus' planne is eintlik op 'n manier maar 'n uitvloeisel van dit wat hy geleer het, hoe om regtig mense te kan bemoedig. Hy wil werklik die Korintiërs bemoedig. En hy het besef, dat as hy nou in persoon na hulle toe kom, hulle verhouding is op 'n baie, baie moeilik, op 'n baie brose stadium, en hulle verhouding sou dit nie kon maak op hierdie stadium, as hy hulle reguit in die gesig kom kyk, om die probleme aan te spreek wat daar tussen hulle is nie. Hy het besef, dit sal die beter ding wees op hierdie stadium, om vir hulle brief te skryf, sodat hulle rustig daardeur kan lees, en dat die Heilige Gees in hulle harte kan werk, en dat hulle so op 'n punt kan kom,
wat hulle werkelijk bemoedig kan raak en werkelijk oortuig kan raak van sy liefde vir hulle. So hy het dit gedoen om hulle werkelijk te bemoedig. Maar ja, tussen al hierdie onsekerhede, tussen die deur dat mense moet planne verander, soos wat Paulus planne moet verander, natuurlijk, ons maak dit vir mekaar, die mekaar, as ons planne moet verander, en ons moet baie keer planne verander, want ons maak planne met een beperkte perspektief, en dan besef ons later, die planne soos wat ons hulle gemaak het, is nie die beste nie, en ons moet aanpassings maak. En dit maak, daarmee maak ons dinge vir mekaar, die mekaar en onseker. Maar die mooie in hierdie stukkie is vir my waar Paulus sê, maar Jesus is nie tegelijk ja en nee nie. Jesus is die ja op al die beloftes van God. Tussen alles wat onseker en die mekaar is, is Jesus ons vaste fundament, ons anker. God het ons vir hom afgesonder en ons as sy eiendom beseel en die Heilige Gees in ons harte gegee as waarborg van wat ons nog sal ontvang. Ek en jy het die Heilige Gees in ons harte wat vir ons getuig, wat vir ons uitroep, wat vir ons daai oortuiging gee van ek is 'n kind van God en God is lief vir my en al gaan ek deur swaar kry en hartseer en onsekerheid en alles, deur dit alles het God 'n goeie plan en God is besig om sy goeie plan in Jesus tot uitvoer te bring. So altyd wanneer ek onseker is, dan kan ek terugkyk na Christus toe, kan ek terugkyk na die kruis toe en besef maar, dit wat God vir my beloof het, is vas en seker. En daardeur kan ek werklik bemoedig word en daardeur kan ek ook ander mense bemoedig. Mag die Here ook vir ons daai sensitiviteit gee, waar al mense rondom ons is, wat die mekaar en ons seker is, en so makkelijk kan ons in ons optrede met mekaar, kan ons in plek van om mekaar te bemoedig, mekaar seer maak. Mag die Here vir ons daai sensitiviteit gee, om ook soos Paulus op 'n manier in ander mense se lewens te werk, sodat hulle werklik kan oortuig wees van ons en God se liefde vir hulle. Kom ons bid. Here Jesus, dankie dat U ons vaste anker is, ons fundament. Ons kyk net weer vandag na U toe. U aan die kruis wat vir ons die totale versekering gee van God se onwrikbare liefde en getrouheid in ons lewens. Ons wil deur dit alles aan U vashou. En leer ons om mekaar met U sagtheid en U liefde werklik te bemoedig. In Jesus naam. Amen.